Goeiemôre. Jy luister na die 49ste oordeenking in die reeks Deur die oë van 'n kind. Ons tema vanoggend is Klokke in die hemel. Kom ons lees saam uit hoofstuk 27 van Die Klein Prinsie. Hierdie is die laaste hoofstuk. En nou is dit sowaar al 6 jaar later. Ek het nog nooit tevore hierdie storie vertel nie. Toe my vriende my weer sien, was hulle baie bly ek lewe nog. Ek was hartseer, maar ek het vir hulle gesê, dis net moegheid. Intussen het ek al 'n bietjie troos gevind. Nou wel, nie heeltemal nie. Maar ek weet dat hy na sy planeet teruggekeer het, want met dagbreek die volgende dag kon ek nie sy liggaam vind nie. Het was nie so 'n swaar liggaam nie. En ek luister graag saans na die sterre. Dit is soos 500 miljoen klokkies. Maar ek besef skielik daar is 'n probleem. Ek het vergeet om die leerbandjie aan die snoetmasker te sit wat ek vir die klein prinsie ontwerp het. Hy kon dit dus nooit aan die skaap se snoet vasmaak nie. So ek wonder, wat het op sy planeet gebeur? Sê nou die skaap het die blom opgeëet? Partykeer sê ek vir myself, sekerlik nie. Die klein prinsie sluit sy blom elke aand onder sy glaskoepel toe en hy hou sy skaap fyn dop. Dan is ek bly en al die sterre lag saggies. Ander kere sê ek weer vir myself, een of ander tyd raak ons aandag afgelei en dan is daar moeilikheid. As hy een aand vergeet van die glaskoepel of as die skaap snags geruisloos uitsluip, dan verander die klokkies almal in trane. Dit bly 'n groot raaisel. Vir julle wat, nes ek, ook lief is vir die klein prinsie, is niks in die heelal dieselfde nie. As ons nie weet of 'n skaap wat ons nie ken nie, 'n roos opgeëet het of nie. Kyk op na die hemel. Vra jouself af, het die skaap die blom geëet of nie? En jy sal sien hoe alles verander. En geen groot mens sal ooit verstaan hoe belangrik dit is nie. Die volgende tekening is vir my die mooiste en die hartseerste landskap in die hele wêreld. Dit is dieselfde landskap as die een op my vorige tekening, maar ek het dit weer geteken sodat julle goed daarna kan kyk. Dit is die plek waar die klein prinsie op die aarde verskyn het en later weer verdwyn het. Kyk mooi na hierdie landskap, sodat jy dit sal herken as jy ooit in Afrika deur die woestyn reis. En as jy toevallig daar verbykom, moenie haastig wees nie. Ek smeek jou. Wag net 'n rukkie, reg onder die ster. En as daar dan 'n kind na jou toe kom, as hy glimlag, as hy goue lokke het, as hy nie antwoord as jy hom iets vra nie, dan sal jy weet dis hy. So ek vra jou mooi, verlos my van hierdie hartseer. Skryf tog gou vir my dat hy teruggekom het. Soms, as iets reusagtig in jou lewe gebeur het, wil jy dit dadelik deel. Maar heel dikwels as dit so transformatief is, so diep persoonlik, is dit dikwels 'n vreugdevolle geheimenis wat jy jou lewe lank by jou dra. En miskien eenmaal, miskien eendag met iemand deel. Sy vriende is bly dat hy die val in die woestyn oorleef het. Tog net 'n merker dat hy tog iemand mak gemaak het en self mak gemaak is. Tog is daar 'n hartseer wat hy wegsteek in hom. Miskien iets wat ons almal maar doen. Dra ons almal maar ergens 'n hartseer wat ons nooit met iemand deel nie. Tog is hy vertroos. Wel, hy noem dit, hy is 'n bietjie vertroos. En hoewel dit min klink, is dit 'n sinsnede wat belofte inhou. Onthou, in die vorige hoofstuk het die klein prinsie gesê, daar is altyd troos. Die prinsie se liggaam is weg. Dit het 'n dubbele simboliek. Aan die een kant die simboliek waaroor ons gister gepraat het, naamlik dat die prinsie nie letterlik dood is nie, maar simbolies is van die verteller se kind wat in hom geïntegreer is. Tog het 'n mens ook heeltyd die gevoel dat die skrywer ook oor die werklike verlies van die dood praat. Die sterre verteenwoordig herinnering. Kontak met geliefdes wat nie meer by ons is nie. En as ek bedoel kontak, dan is dit 'n wete dat hulle leef, dat hulle voortleef. 500 miljoen klokkies. Dit verwys na die lag van die klein prinsie. Dis die mooi herinneringe wat ons koester van ons geliefdes. Daar is trane, ook verlange, maar daar is altyd troos. Die prinsie het in die vorige hoofstuk daarna verwys dat hy sy liggaam gaan agterlaat want dit is te swaar. Die skrywer bevestig dat hy sy liggaam nie kon vind nie. Dit herinner my aan 2 Korintiërs 5, waar Paulus sê dat ons in hierdie lewe in 'n tydelike tentwoning leef. Ons sal by die oorgang van die dood 'n ewige vaste gebou in die hemel ontvang. 'n Tydelike tentwoning. Ons liggaam is maar tydelik hier. Vroeger in 1 Korintiërs 15 het hy gesê dat ons 'n verheerlikte liggaam sal ontvang. Terug na 2 Korintiërs 5, daar sê hy dat daar 'n ontkleding sal wees. Met ander woorde, ons sal die gestalte van hierdie lewe uittrek en 'n nuwe een ontvang. In 'n kind se wêreld is die sterre deel van die misterie van die hemelruim. Dat ons die sterre steeds kan sien, herinner dat ons wel 'n verwisseling sien plaasvind, maar nie 'n geheel en finale weg nie. Ons geliefdes leef voort, al is dit nou anders en elders. Die verwysing na die masker vir die skaap se snoet en die roos wat in gevaar verkeer, verwys na die onsekerheid wat ons in hierdie lewe ervaar. Die oomblik wanneer ons vir iemand lief word, kom daar 'n vrees by ons op dat ons hulle kan verloor. Skape is daar oral, simbolies van onvoorspelbare gevare in die lewe. Dit verwys ook na ons eie potensiële nalatigheid. Wat as ons fouteer? Wat as ons agterloosig is? Wat as ons nie die vermoë het om ons geliefdes te beskerm nie, dit wat vir ons kosbaar is? Dis gedagtes wat jou sal mal maak, is dit nie? So, hoe leef ons dan met hierdie onsekerheid? Daaroor praat ons môreoggend in die laaste oordeenking van die klein prinsie. Wat beteken dit vir jou dat ons na die sterre moet luister? Na die 500 miljoen klokkies? Hoor jy saans die sterre saggies lag? Indien nie, luister jy dalk soos 'n groot mens. Kyk jy gereeld genoeg op na die hemel? Dalk is dit net 'n kind wat dit sal verstaan. Waar is jou kind? Al hierdie gepraat van die sterre en die klokkies in die hemel, my dink aan Anton Goosen se liedjie, Moya. Ek sluit vanoggend daarmee af as 'n seëngebed. Mag dit goed gaan met jou, Moya. Mag God vrede vir jou gee. Mag jy nooit bang hoef te wees nie. Mag jy liefde om jou hê. Mag jou hart vir almal oopgaan. Mag jou drome ver paaie streef. Mag jy leer om die wind onder jou vlerke met ander mense om jou te deel. Want as my Moya lag, lui die klokke in die hemel. As my Moya lag, lui die klokke in die hemel. Liefde en 'n geseënde dag vir elkeen.